Daai is waar DJ Rotti actually gebore is. Ja. Right, ons is terug. Ons is terug, welkom terug. Ek voel seker 'n bietjie beter. Nog altyd siek. Welkom terug by die tweede episode. Nou dat ons weet wie Robwin is en nie Rodwin nie. Ek hoop jy het gelike, gecomment, geshare, gesubscribe en vir iemand vertel hulle moet gaan kyk. Ja. Hy man se naam is nie Rodwin nie. But van Rodwin mos nou dan nou natuurlik af wil ons mos nou dan nou weet hoe kom ons by DJ Rotti uit. So in die episode moet ons basically try verduidelik hoe ons daar by uitkom. Jo, ek wil dit nie verkeerd kry nie. Die naam, jo, daar's baie mense wat nou nog tot vandag toe vir my sal sê Rot as hulle my kry. Daai is 'n noemnaam van skool af. Sê my naam is Rot vir meeste mense. Die ene waarvan ons mos nou nie hou nie, anders is mos nou Papa Rot. My ouma sal nog altyd vir my sê Papa Rot. Sê hy is een van die name wat ek nie van hou nie. So ek het mos maar so aangegaan, even op skool was my naam Rodwin. In die boeke, wherever was my naam Rodwin. So omdat ek, jo, ek in die musiekbesigheid al is seker van 2008 af, en as ek sê van 2008 af, dan gaan dit klink asof ek alleen vertel. Maar 2008 vir diegene wat so oud is en sal kan onthou, maar vra maar net daar vir iemand. 2008 toe was ek in graad 8 dink ek, en dit is die rede hoekom ek dit kan onthou, want ek het pas op die hoërskool gekom. Ja, ek was in graad 8, 2008, ja. Toe is die Black Noise hy tyd in bewind, en omdat ek vriende gewees het met baie, baie van die manne van die Black Noise, en hulle in twee groepe was, so ek het in Hillview groot geraak, meeste van my laerskool daar het ek in Hillview groot geraak, so toe was ek by Joker hulle aan hy kant, so ek was by Joker hulle, so ek was by die Zanian B Flames, was daai manne, hy kan dink ek, jo, ek ken nie die manne se name onthou nie, die manne, ek hoop ek is reg, hy manne was die Zanian B Flames, hy kan dink ek, en dan was die manne aan die kant, was mos die Zippy Nippies, die manne wat in die Vaalblok gebly het in die kant, was die Zippy Nippies, but omdat ek baie into musiek was, meer in graad 8 mos nou, het ek in die Vaalblok kom bly by my ouma, by my ouma seker die eerste jaar by my ouma, maar ek was baie into musiek, so ons het altyd musiek gaan haal daar by wat so naam, by Kaptein Troon, seker Kaptein Troon nou al teen die tyd, het ons altyd musiek daar gaan haal, en het ek so numbers daar by hy man gekry, al die nuutste musiek, hy het die toe het ons nog nie ons eie phones om musiek te kan download, die so, sy kry maar by hom musiek op 'n CD, en dan gaan ons so aan, ontdek jy die nuwe numbers daar, vat ek die CD so haar na my bra toe, hy sal vir altyd my bra bly, hy, because hy man het 'n groot suster maar by sy huis gehad, sy weer job, groot suster maar by sy huis gehad, en dan gaan speel ek nou, dan gaan breek ek nou met die nuwe numbers wat ons nou gekry het by hy man, so, dis waar nou weer waar my connection weer ingekom het, toe ek in die Vaalblok kom bly, toe connect ek sommer weer instantly aan die kant saam met die ouens van die Zippy Nippies, en na dit toe hulle groep gestig het, om te kan sê, hulle is nou die Black Noise, hulle moet hulle mo as 'n hele span represent, en nie net meer individually, as die Zippy Nippies en as die Zanian B Flames nie. Toe het hulle ook eventually 'n DJ nodig gehad om die musiek vir hulle te speel, wanneer hulle, ek sal nou nie sê DJ nie, maar iemand wat die musiek vir hulle kan speel, hulle mixer vir hulle kan speel, even though DJ Kern en hy het daar was, maar hy was 'n danser so, en dit is waar ek begin het om te DJ, so, dit is waar die naam ook ingekom het, maar dan gaan daar nou Mense is wat nou al seker joh since day one, mense wat since day one nou al vir Rodoen support om te kan sê sy gaan DJ Rotti is. Hy mense gaan baie kwaad is as ek sê hulle was die mense wat vir my hy naam gegee het. But is 'n naam wat basically stam van die naam Rodoen af wat nie eens my naam is nie. Maar daai is waar DJ Rotti actually gebore is om musiek te maak vir 'n dansgroep wat dan nou eventually op die einde van die dag hulle eie show gehad het in Willowmore en DJ Rotti was by haar. So dis waar DJ Rotti eintlik gebore was en begin het. Ek sal nie sê dit was sy eerste giggie. Ons gaan by sy eerste gig gaan ons kom along the line. But in the meantime, moenie vergeet nie om te like, te comment, te share en subscribe nie. Ons gaan definitief aangaan. Laat dit met julle goed gaan. Dankie.